Ons staan vandag hier so by Nano Tyre Solutions in Swakopmund. Waar hulle vandag iets in my wiele gaan sit wat gaan help dat ek nie weer pap wiele kry nie. Kom ons kyk hoe werk dit. We staan hier so by Nano Tyre Solutions hier langs my staan Marius. En ek gaan net so vinnig vir ons 'n bietjie vertel van hoe hierdie produk werk en miskien dalk ook as jy wil wat se doele dit vir aangewend kan word. Okay, die regte naam vir die produk is Nano Polymer. Dit is 'n applikasie wat ons in die wiel sit wat voorkom dat as jy 'n pap wil kry of 'n spyker of iets opdoen dat dit voorkom vir jou wiel om af te blaas. So die goed word ingesit in die tyre in. As die tyre afgetrek word van die rim af, so dit word nie deur die welf ingespuit nie. En dit word ook ingesit op 200 grade Celsius. En dan word dit droog. En as dit droog geword het, is dit 'n fiks produk in die tyre. So met ander woorde, as jy 'n pap wil kry of 'n spyker optel en jy trek hom uit, dan seal daai nanopolymer onmiddellik die gat, so jou wiel blaas glad nie af nie. En ja, dit is eintlik 'n baie maklike eenvoudige proses. Die kar kom in, die wiele word afgehaal, die tyres kom af van die rim af. Die tyres word op hierdie masjien gesit. Die produk word ingespuit. Vat so 15 minute om af te koel en dan word dit teruggesit op die rim. Die rim word gebalans en dit kom terug op die voertuig en jy's reg om te ry. En die hele proses vanaf ons begin om die tyre af te haal tot dit ons dit terug sit wat omtrent so 45 minute na hier toe. Ok, en dit verhoed by enige gate of enige, of soos so sê, punctures? Punctures, op die loopvlak, ongelukkig nie op die sidewall nie. Dit is net op die loop. Ja, maar jy gaan dit nou vir ons nou demo op die tyre, nee? Ek sal vir julle dit demo op die tyre. Dan kan ons die pressure vat van die tyre, ek sal gat in druk en uittrek en dan kan ons kyk of die pressure dieselfde is. Ek wil dit sien. Alright, kom ons doen dit. Ok, so kom ons kyk gaan na hierdie tyre se pressure. Is... Hy is 1.8 bar. Ok, 1.8 bar. Ok, wat sê jy nou maar? Gaat die tyre druk op sy loopvlak. Ek kan sien daar is die skroewedraaier heel in. Trek, kom uit. Al blaas niks nie. Sê dat die spyker getrap op die lange pad? Ja. En hy is 1.8. Weer 1.8 waar ons steeds. Ek sal dit op ander blik. Trek, trek. Ek kan amper hoor hoe pyn my hart. Hy bly 1.8. Nog steeds 1.8. Daar's hy! Ek wil net baie dankie sê aan Marius en sy span. Dit was 'n ongelooflike ervaring om te sien hoe dit werk en om te sien hoe hierdie produk gaan help dat ek weer 'n pap wiel kry nie. So as jy in die toerismebedryf is of as jy lang paaie ry, as jy op konstruksie sites werk, maak nie saak nie, daar waar rowwe terrein is of daar waar jy 'n moontlike pap wiel kan kry, hierdie is die produk vir jou. Jy sal nie spyt wees nie en jou bande sal langer hou en vir jou dankie sê. So kom kuier by Nano Tyre Solutions in Swakopmund hierso by Tyre Rack en kom ondersteun 'n plaaslike besigheid en kom sort jou bande uit vandag. Bye bye.